Marguerite de Thorellis was besig om te sterf. Al was sy maar 56, het sy gelyk na minstens 75. Sy hyg, bleker as die lakens, geruk deur verskriklike rillings, haar gesig verwronge, haar oë dol, asof sy iets afgrysliks gesien het. Haar oudste suster, Suzanne, 6 jaar ouer, het snikkend op haar knieë langs die bed gesit. 'n klein tafeltjie naby die sterwendes rusbank, met 'n servet bedek, het 2 aangesteekte kersse op. Die priester was enige oomblik verwag om die laaste salwing en die nagmaal te bedien. Die laaste wat sy sou ontvang. Die vertrek het daardie sombere aanblik gehad, daardie lig van hopelose afskeid, eie aan die kamers van sterwendes. Medisynebottels het oral op die meubels gestaan, linne het in die hoek gelê, weggestoot met voet of besem. Selfs die stoele het wanordelik gelyk, asof hulle verskrik was, asof hulle gehardloop het, in alle sin van die woord. Die dood, die geweldige was daar, verborge, waggend. Die verhaal van die 2 susters was aangrypend. Dit is wyd en suid vertel. Dit het baie mense laat huil. Suzanne, die ouer een, was eens smoorverlief op 'n jong man, wat haar eweneens lief gehad het. Hulle was verloof, en het net gewag op die dag van die huwelikskontrak, toe Henry de Lampier skielik sterf. Die jong meisie se wanhoop was verskriklik, en sy het gesweer dat sy nooit sou trou nie. Sy het haar woord gehou. Sy het rouklere aangetrek, en dit nooit weer uitgetrek nie. Toe kom haar suster, haar klein sussie Marguerite, wat net 12 jaar oud was, een oggend aangestorm en val in haar arms. Sy sê, "Grootsis, ek wil nie hê jy moet hartseer wees nie. Ek wil nie hê jy moet jou hele lewe lank huil nie. Ek gaan jou nooit verlaat nie. Nooit, nooit. Ek sal ook nooit trou nie. Ek sal altyd by jou bly. Altyd, altyd." Suzanne, ontroer deur die kind se toewyding, het haar gesoen, maar nie geglo nie. Tog het die kleintjie haar woord gehou, ten spyte van haar ouers se gesmeek, ten spyte van die ouer suster se pleidooi, het sy nooit getrou nie. Sy was mooi, baie mooi. Sy het menige jongman afgeweer wat haar opreg lief gehad het, en sy het haar suster nooit weer verlaat nie. Hulle het hulle hele lewe saam gewoon, onafskeidbaar. Maar Marguerite het altyd hartseer gelyk, swaarmoedig, onderdruk, meer somber as die ouer een, asof haar verhewe opoffering haar gees gebreek het. Sy het vinniger verouder. Haar hare het al op 30 grys geword, en sy was dikwels siek, asof 'n geheime knaande smart haar hart verteer het. Nou was sy die eerste om te sterf. Sedert gister kon sy nie meer praat nie. Sy het net gesê, toe die eerste lig van dagbreek verskyn het, "Gaan haal Monseigneur, die pastoor." Die oomblik het gekom. En sedertdien het sy bly lê, gebewe deur stuiptrekkings, haar lippe bewend asof verskriklike woorde uit haar hart wou opstyg, maar nie kon nie. Haar oë waansinnig van vrees, verskriklik om te sien. Haar suster, verskeur deur verdriet, het wild gehuil, haar voorkop teen die bedrand gedruk en herhaaldelik gefluister. "Margot, my arme Margot, my kleintjie." Sy het haar altyd kleintjie genoem, net soos die jonger haar grootsis genoem het. Toe hoor hulle voetstappe op die trappe, die deur gaan oop. 'n Koorseun verskyn, gevolg deur 'n ou priester in 'n wit kleed. Sodra sy hom sien, sy die sterwende regop met 'n skok, haar lippe oop, hakkel 2 of 3 woorde en begin met haar naels in die lakens krap, asof sy 'n gat wou maak. Priester Simon kom nader, neem haar hand, soen haar voorkop en sê sag, "God vergewe jou, my kind. Wees sterk. Die oomblik het gekom. Praat."
Toe begin Marguerite, bewend van kop tot tone, haar hele bed skuttend met senuweeagtige rukke, hakkelend sê, sit, grootsuster, luister. Die priester buig na Suzanne, wat steeds aan die voet van die bed neergeval lê. Hy lig haar op, sit haar in 'n stoel en neem die hand van elke suster in sy eie. Toe sê hy, Here my God, gee hulle krag, stort u genade oor hulle uit. Ons gaan net gou vir 'n advertensiebreek, hang rond, ons is nou weer terug. Ons is weer terug by Slaapstories vir grootmense, Madeleine hier by julle. Skakel asseblief elke week in by ons potgooi, gooi vir ons 'n 5-sterretjie daar en vertel vir almal van ons. Onthou, so 'n donasie is ook altyd welkom. Borge en skrywers, asseblief man, kom join ons. Stuur dit vir ons by slaapstoriesvirgrootmense@gmail.com. Ons soek stories, asseblief. As jy op YouTube luister, like, comment en subscribe. Ons groei nou mooi en is amper by 'n lekker mylpaal op YouTube. Onthou, die Patreon link is op Facebook en onder aan die potgooi informasie as jy nog meer wil hê. Onthou ek asseblief om heel onder aan die Spotify episodes vir ons 'n kommentaar te gaan gooi. Ons lief dit om van julle te hoor. Kom nou mensies, word 'n droomwandelaar vir net $1 'n maand en kry 'n shout-out, 2 eksklusiewe episodes elke maand, vroeg toegang tot alle nuwe episodes en ou en nuwe episodes advertensievry. Vir minder as die prys van 'n brood kan julle so lekker luister. En daar is meer as 200 ou episodes advertensievry, net vir julle genot. Mensies, ek het nou weer ernstig begin skryf. Maar laat ek julle waarsku, skryf is nie eintlik so lekker nie. Ja, daar is oomblikke wanneer woorde saamgly, soos botter op warm roosterbrood. Wanneer sinne dreun met 'n goddelike doel en jy dink, ja, ek is die letterkunde self. En dan is daar die ander 99,7% van die tyd. Jy, starend na 'n leesskerm wat net harder terugstaar. Oë brandend, beselhappies klaar, die knipperende pyltjie wat jou spot. Nog steeds niks, né? Dae gaan verby, weke gaan verby, niks. 'n Niks so suiwer, dat dit nie eens niks genoem kan word nie, want self dit sou dit iets gemaak het. Dis 'n uitgestrekte wit stilte waar gedagtes opgelos word, nog voor hulle gebore is. Waar jou groot kreatiewe bestemming stilweg sterf, onder 'n hoop oop tabs. En tog, uit daardie hol leegte, 'n flikkering, 'n vonk, 'n fluistering. Hoor hier, wat as die kat kon praat? En skielik is jy terug. Jy tik woedend, vergewe die heelal, weer oortuig dat jy hiervoor gebore is. Tot die volgende sin, alles verwoes. Want inspirasie kom nie as 'n beloning nie. Dis 'n genade, 'n klein wonderwerk vir die dwaases wat aanhou staar in die leegte in. Gewapen net met kaffieïn, selftwyfel en die geloof dat hierdie keer, gaan dit goed wees. Ok, en ons is terug by ons storie. Vanaand lees ons 'n storie van Ekman Chatrian, die belydenis. En Marguerite begin praat. Die woorde het een vir een uit haar keel gekom. Yes, met skerp pauses, swak. Vergifnis, grootsis. O, vergewe. As jy net geweet het hoe bang is ek my hele lewe lank vir hierdie oomblik. Suzanne hakkel deur haar trane. Vergewe jou waarvoor, kleintjie. Jy het alles vir my gegee, alles opgeoffer. Jy is 'n engel. Maar Marguerite onderbreek haar. Stil. Laat my praat. Moenie my keer nie. Dit is vreeslik. Ek moet alles sê, tot die einde toe, sonder om te huiwer. Luister. Jy onthou Henry? Suzanne bewe en kyk na haar suster. Die jonger een gaan voort. Jy moet alles hoor om te verstaan. Ek was 12 jaar oud. Net 12.
Jy onthou goed nie. En ek was bederf. Ek het alles gedoen wat ek wou. Jy onthou seker hoe almal my bederf het. Luister. Die eerste keer wat hy gekom het, het hy blink skoene aangehad. Hy het van sy perd af geklim by die groot trappe en om verskoning gevra oor sy klere. Maar hy het gekom om nuus vir pappa te bring. Jy onthou nie? Moenie praat nie. Luister. Toe ek hom sien, was ek heeltemal oorweldig. Ek het hom so mooi gevind, en ek het die hele tyd in 'n hoek van die salon gestaan, terwyl hy gepraat het. Kinders is vreemd, en verskriklik. O ja, ek het van alles gedroom. Hy het weer teruggekom, verskeie kere. Ek het hom met al my oë aangekyk, met my hele siel. Ek was groot vir my ouderdom, en baie meer slim, as wat enige iemand gedink het. Hy het dikwels teruggekom. Ek het net aan hom gedink. Ek het sag gesê, Henry de Lampere. Toe sê hulle dat hy met jou gaan trou. Dit was pynlik, o grootsuster. So pynlik. Ek het nagte lank gehuil, sonder om te slaap. Hy het elke middag na ete teruggekom. Jy onthou, nee? Moenie praat nie. Luister. Jy het vir hom koekies gemaak waarvan hy gehou het, met meel, botter en melk. O, ek weet goed hoe. Ek kan dit nou nog maak. Hy het dit in een happie geëet, en dan het hy 'n glas wyn gedrink en gesê, dis heerlik. Jy onthou hoe hy dit gesê het. Ek was jaloers. Die dag van julle huwelik het nader gekom. Daar was net 2 weke oor. Ek het mal geword. Ek het vir myself gesê, hy sal nie met Suzanne trou nie. Nee, ek sal dit nie toelaat nie. Dit is ek met wie hy sal trou, as ek groot is. Ek sal nooit iemand so lief hê nie. Maar een aand, 10 dae voor die troudag, het jy met hom gaan stap voor die kasteel in die maanlig. En daar, onder die denneboom, onder die groot den, het hy jou gesoen. Gesoen in sy arms, lank. Jy onthou, nee? Dit was seker die eerste keer. Ja, jy was so bleek toe jy teruggekom het. Ek het julle gesien. Ek was daar tussen die struike. Ek was woedend. As ek kon, sou ek julle albei doodgemaak het. Ek het vir myself gesê, hy sal nie met Suzanne trou nie. Nooit. Hy sal met niemand trou nie. Ek sou te ellendig wees. En skielik het ek hom begin haat. Vreeslik. Toe, weet jy wat ek gedoen het? Luister. Ek het gesien hoe die tuinier klein balletjies maak om vreemde honde te vergiftig. Hy het 'n bottel met 'n klip fyn geslaan en die glaspoeier in vleisrolletjies gesit. Ek het 'n klein medisynebotteltjie van mamma gevat, dit met 'n hamer stukkend geslaan en die glas in my sak versteek. Dit het soos glinsterende poeier gelyk. Die volgende dag, toe jy die koekies gemaak het ek dit oopgesny met 'n mes en die glas daarin gesit. Hy het 3 geëet. Ek ook 1. Die ander 6 het ek in die dam gegooi. Die 2 swane het 3 dae later gesterf. Jy onthou nie? O, moenie praat nie. Luister. Ek alleen het nie gesterf nie, maar ek was altyd siek. Luister. Hy is dood. Jy weet dit goed. Luister. Dis niks. Dit nie. Dis wat nakom. Later. Altyd. Die ergste. Luister. My hele lewe was 'n foltering. Ek het vir myself gesê ek sal my suster nooit verlaat nie en op my sterfbed sal ek haar alles vertel. Dit nou. En van daardie dag af het ek altyd aan hierdie oomblik gedink. Nou is dit hier. Dis verskriklik. O grootsis.
Ek het altyd gedink, oggend en aand, dag en nag, eendag moet ek haar dit vertel. Ek het gewag. Watter pyn. Nou is dit klaar. Moenie praat nie. Nou is ek bang. Ek is bang. As ek hom weer gaan sien binnekort as ek dood is, hom weer sien. Dink daaraan. Die eerste een, voor jou. Ek sal nie durf nie, ek gaan sterf. Ek wil hê jy moet my vergewe, ek wil dit hê. Ek kan hom nie tegemoet gaan sonder dit nie. Vra haar om my te vergewe, Monseigneur, vra. Ek smeekie. Ek kan nie sterf sonder dit nie. Sy het stil geword, hyg en aanhou krap aan die lakens met haar verwelkte naels. Suzanne het haar gesig in haar hande verberg en het nie beweeg nie. Sy het gedink aan hom, wat sy dalk so lank kon lief hê. Watter goeie lewe sou hulle saam gehad het. Sy het hom weer gesien in daardie vervloë tyd, daardie verbygaande verlede, vir altyd verlore. Die geliefdes wat weg is, hoe ruk hulle jou hart? Daardie soen, sy enigste soen. Sy het dit in haar siel gebare, en daarna, niks meer nie. Niks. Haar hele lewe lang. Skielik het die priester regop gestaan en met 'n sterk, helder stem uitgeroep: Juffrou Suzanne, jou suster sterf. Toe maak Suzanne haar hande oop, wys haar trane deurweekte gesig en werp haar op haar suster neer. Sy soen haar met al haar krag, hakelend. Toe maak Suzanne haar hande oop, wys haar trane deurweekte gesig en werp haar op haar suster neer. Sy soen haar met al haar krag, hakelend. Ek vergewe jou. Ek vergewe jou, kleintjie. Lekker slaap.